In hierdie video gaan ons fokus op die eienskappe van sekere hoeke. Soms vorm twee of meer aangrensende hoeke saam 'n bekende hoek. Hierdie bekende hoeke is 90 grade, hoeke op 'n reguit lyn wat 180 grade is en hoeke om 'n punt wat 360 grade is. In hierdie drie gevalle kan ons altyd 'n onbekende hoek se grootte bepaal met al die gegewe bekende hoeke. Byvoorbeeld, as ons weet dat hoek B2 67 grade is, kan ons bepaal dat hoek B1 dan 23 grade moet wees, sodat hulle saam die bekende 90 grade vorm. Of as daar vir ons gegee word dat hoek R3 150 grade en hoek R2 140 grade is, kan ons gaan bepaal dat hoek R1 70 grade moet wees, sodat hulle al drie saam 360 grade maak. Dit is dan belangrik om te besef dat jy vir elk een van hierdie opsies 'n meetkundige rede moet verskaf. En hierdie redes is regte hoek, hoeke op 'n reguit lyn en omwenteling. Met die kennis wat ons nou het oor hoeke op 'n reguit lyn, kan ons nou 'n nuwe eienskap aflei wanneer twee reguit lyne mekaar kruis. Gestel ons het geweet dat hoek R1 140 grade is. Dan sou ons met die hoeke op reguit lyn MN kon bepaal dat hoek R2 40 grade moet wees. Maar ons kon soortgelyk met reguit lyn PO bepaal dat hoek R4 ook 40 grade moet wees. So kan ons dan aangaan en weer fokus op lyn MN en sê saam met die 40 grade van hoek R4 moet R3 dan 140 grade wees. Let op dat die twee hoeke wat reg oorkant mekaar staan albei dieselfde grootte is. R1 en R3 is beide 140 grade en R4 en R2 is albei 40 grade. En hierdie sal altyd waar wees wanneer reguit lyne mekaar kruis. Wanneer jy van hierdie eienskappe in berekeninge gebruik maak, sal jy die rede regoorstaande hoeke moet verskaf. Maak seker dat jy die verskil tussen teenoorstaande hoeke in 'n vierhoek en regoorstaande hoeke by twee reguit lyne ken. Regoorstaande hoeke raak aan mekaar en het dus 'n gemeenskaplike punt. Kom ons gaan kyk nou hoe ons hierdie eienskappe in berekeninge kan gebruik. Bepaal in elke geval die grootte van x en of y. In voorbeeld 1 het ons nou 'n hoek x wat ons moet bepaal. Hier kan jy sien dat al drie hoeke saam op 'n reguit lyn lê en dus 180 grade moet maak. So, ons hoek x plus 60 grade plus 75 grade moet 180 grade vorm. Die rede hiervoor is hoeke op 'n reguit lyn. Onthou dat jy vir elke stelling wat jy maak, so 'n rede moet verskaf. Nou kan ons vir x oplos deur die 180 te neem en die 60 grade sowel as die 75 grade daarvan af te trek. Dit wat oorbly is dan x en x is dan 45 grade. In die tweede voorbeeld moet ons weer vir x oplos, maar hierdie keer het ons inligting oor al die hoeke wat om 'n punt by mekaar kom en 'n omwenteling vorm. Daarom kan ons nou sê dat x plus 70 grade plus 80 grade plus 130 grade saam 360 grade moet maak, want hierdie is 'n omwenteling. Al die konstante waardes aan die linkerkant tel op na 280 grade. En as ek nou vir x wil oplos, moet ek daardie 280 grade by die 360 gaan aftrek. Daarom sal x hier 80 grade wees. In voorbeeld 3 gaan ons vir x bepaal deur raak te sien dat hierdie nou twee reguit lyne is wat mekaar kruis. En daarom is die regoorstaande hoeke ewe groot. Ek kan dadelik neerskryf dat x ook
48 grade gaan wees en my rede is reg oorstaande hoeke. In voorbeeld 4 moet ons nou vir x en y oplos. Lees altyd die instruksies noukeurig. Soms word daar vir jou gevra om in alfabetiese volgorde te werk en dan moet jy x eerste oplos. As ons hier vir x eerste oplos, sal jy sien dat x ook reg oorstaande hoeke vorm, want twee reguitlyne kruis mekaar. Dus gaan x net so groot wees soos die hoek reg oor hom, wat die som van twee kleiner hoeke is. Om x op te los, gaan ek dan sê, hy is so groot soos die 50 grade en die 65 grade hoeke saam, want dit is reg oorstaande hoeke, en daarom is x 115 grade. En nou dat ons weet x is 115 grade, het ons twee opsies van reguitlyne om te gebruik om y op te los. Hier het ek 'n reguitlyn KL en y en x moet dus saam 180 grade maak. Om hoek y dan te bepaal, is dit dus 180 grade minus die 115 grade van x, want hulle is hoeke op 'n reguitlyn en daarom is y dan 65 grade.